Wilna, baie dankie dat ons vandag weer met jou kan gesels. Wilna is 'n opvoedkundige sielkundige wat gesê het ons kan bietjie haar wysheid blootstel en daar uittap. En ons praat vandag spesifiek oor die kindertjies graad R1-2, daai vroeg laerskool, daai early childhood development. Ouers, ons weet, dit is gedeeltes waar ons voel en passievol oor is dat ons kinders daar 'n goeie voorsprong het en goeie blootstelling het en nou kan dit glad nie gebeur nie. Wilna, dankie dat jy met ons gesels. Vertel ons sommer 'n bietjie wat hoor en sien jy by ouers die bekommernisse en die tendense nou rondom hierdie vroeë laerskool, hierdie kinderontwikkeling. Ons luister graag vir jou. Dankie Wikus. Ja, ek moet sê, daar's 'n paar ouderdomsgroepe wat ek besonder jammer kry en een daarvan is die graad R-tjies en graad 1. Want daar's soveel belangrike boublokke wat nou in plek moet wees en waarop hulle uitmis. En ek het ontsettende deernis met die ouers wat, ek dink dis 'n baie sterk woord, maar angsbevange is vir hulle kinders se basiese skoling, basiese vaardighede wat nou moet vasgelê word. So, ek sien dit en ek sien hoe ouers uit beheer probeer neem en oormatig kwaai of oormatig bekommerd raak en oormatig baie druk op die kind plaas. Of na die ander kant toe heeltemal te min doen. Ek hou van die oormatig en na die ander kant heeltemal te min, want ek sien dit en dit is so maklik om in dit te verval. Is daar 'n manier hoe ons nou 'n goeie middeweg is 'n sterk woord, maar hoe kry ons balans? En hoe help ons hierdie klein ouetjies wat deur daai groot transisies moet gaan om die nodigste by te hou? En hoe as ouer sorg ek dat hulle die balans het wat nodig is om gereed te wees vir wanneer skole weer oopmaak en wanneer hierdie geleenthede begin? Because ek dink ons sosio-ekonomiese groep in ons stad is nie die probleem nie. Ons kinders gaan oukei wees. So, en tog is ons die ouens wat so intens reageer. Maar miskien is dit die tyd, en ek verwys na al die sosiale media grappies en memes en inspirerende boodskapies wat ons kry. Miskien is hierdie die tyd wat ons nie so oormatig moet stres en insit in goed wat eintlik op 'n juffrou se terrein is nie, maar waar ons moet waardes bou en ervarings bou en probleemoplossing met ons kinders doen. Dis die eenmaal wat ons dit nou kan doen. Daar's ouers wat by my vir jare lank al 'n pad loop, mamas wat dun gesmeer is, wat oggende vroeg moet opstaan, laat in die aande by die huis kom en altyd ander mense moet vra om te help. Vir die eerste maal is daardie mamas nou in staat om self te kan help. En weet jy wat? Baie keer is dit presies wat nou nodig was en 'n mens staan verstom vir hoe wonderlik dit werk wanneer 'n mamma met haar mamma hart by haar kinders kan uitkom. En ander kere is dit so 'n groot floppie dat die mamma sê, weet jy wat? Ek moet maar liewerste terug gaan werk toe en iemand betaal om te doen wat hulle in goed is. So, ek mag verkeerd wees, maar ek dink ons onderwysdepartement en die onderwyskorps as 'n geheel weet dat daar areas gaan wees wat nog werk nodig gaan hê en dat hierdie inhaalpad vir die volgende 2-3 jaar gaan wees. Alles gaan nie in die volgende 6 maande kan gebeur nie. So, miskien om net so 'n bietjie te laat gaan en net te rus en te doen dit wat ons kan doen op die oomblik. Ek waardeer dit dat jy daai sê van dat daar 'n stuk rus kan kom en dat ons 'n groot stuk ontspannenheid kan hê, want 'n kind speel en leer ook saam met mekaar en dat mense hulle dalk weer 'n kans gee om woes te kan speel, waardeur hulle leer. Ek sien ons het 'n ouetjie wat 4 jaar is en die goed wat hy aanvang, moet ek partykeer vir myself sê, moenie nou raas nie, want daai is nou belangriker vir wat hy nou in ontwikkel, as wat dit nou noodwendig raas. So ek hoor jou. Vertel my bietjie, hoor jy
dalk die tendens dat daar meer pappas is wat nou by die huis bly, wat pappas skool gee en mamma dalk moet gaan werk? 'n vriendin het gister vir my gesê, haar susterskind is die graad 1 meneer. En dit het so snaaks op die oor geval, hoeveel graad 1 menere ken ons, maar en hy doen 'n uitmuntende job. Hy maak regtig waar heerlike kos in die aand en hy gee die nodige struktuur en ondersteuning vir sy kinders. En natuurlik is daar ander realiteite ook, maar mamma hou die werk wat van haar verg om in te klok elke dag en pappa is 'n bietjie meer flexible in wat hy kan doen. So dit gee vir pappas ook die geleentheid om vir eenmaal hulle kinders op 'n ander manier te leer ken. Dalk die enigste maal. Maar weet jy, ek dink ek het dit vroeër ook gesê, ek dink ouers het onrealistiese goed wat hulle dink. Hulle dink hulle kinders moet vir 5 of 6 of 8 of 10 ure afhangende van die ouderdom van die kind werk. Geen kind werk so baie nie. Sy het die oggend klaar opgestaan het en pap geëet het en skool toe gegaan en dan sit 8 uur. Dan as jy al die pauses en goedjies bymekaar sit en huis toe kom tyd, al die buitemuurse aktiwiteite bymekaar tel, hulle werk definitief nie 5 ure op 'n dag onophoudelik nie. En tog is dit wat ons tuisbly ouers druk voor, hoe baie ure ingesit moet word. Wat ons maar kan ontspan oor is dat kinders in 2 of 3 ure gefokuste werk met hulle pausetjies tussenin net so baie vermag, soos 'n kind wat saam met al die baie goed wat in 'n skooldag gebeur, in 'n gewone skooldag kan vermag. So, 'n mens kan maar so 'n bietjie meer ontspan en net laat gaan. Die pappa hoef nie op het te wees nie, hy kan maar die graad 1 meneer wees of nie skoolhoof te wees nie. Ek geniet dit so om dit van jou te hoor. Ek sien so baie van myself wat hier aangespreek word, maar ek sal dit vat. Wat jy nou ook gesê het, net bietjie oor roetine. Wat in hierdie kleintjie se lewe sou jy as belangrike roetines waarna ouers kan kyk, wat regtig oor die algemeen vir die huis en vir hulle 'n gesonde omgewing sal skep? In die woord roetine lê die antwoord en dit is om elke dag op dieselfde manier dieselfde dinge te doen. Maandag tot Vrydag en oor naweek is daar weer 'n ander roetine. So 'n roetine beteken 'n sekere roete wat geloop word en dit gebeur elke keer op dieselfde manier. My voorstel is as 'n ouer by die huis moet werk aanlyn en die werk se realiteite bepaal dat jy nie sê 8 uur kan begin werk nie. En jou kind is dalk 'n laatslapertjie. Laat hom 'n bietjie later slaap en sê begin 10 uur met die werkies. As hy al nie spesifieke tye is waar hy moet inskakel nie. As dit 'n kind is wat vroeg opstaan, begin vroeër. Maar hierdie tyd verg van ons 'n gemaklikheid met tyd en om te sê in plaas van om rigied te wees op hoe ons dink dit moet wees, gebruik jou eie realiteit en pas jou kind se goed rondom dit aan. Kinders is aanpasbaar. Dit weet ons van kinders. Maar in hulle aanpasbaarheid moet daar ook 'n roete of 'n roetine wees wat hulle kan voorspel. Want in 'n voorspelbaarheid lê daar veiligheid. As ek weet as dit so laat is, gaan ons ophou. Dan hoef ek nie nou te begin nerk nie, want ek weet ons gaan aanhou ophou. Ek waardeer dit. Ek sê altyd vir die jong mense met wie ek ook praat, in roetine is daar vir my 'n heil. En dit is vir my 'n heilige reël, is om te sorg dat dit gehandhaaf word. Jy het nou iets gesê wat vir my kosbaar is dat ouers ook eerlik sal wees wanneer hulle iets nie reg kry nie, of wanneer hulle nie daarby uitkom nie, of wanneer hulle besef ek is toe nie die superouer wat 'n juffrou kan wees en so nie, en dan moet hulle alternatiewe reëlings tref en hulle moet alternatiewe planne maak. Wat dink jy is van die moeilikste goed wat ouers aflê om te erken, weet jy, ek kry nie hierdie reg nie, ek moet gaan hulp soek, ek moet gaan raad vra, wat is daai goed waarmee ouers, veral met daai ouderdomsgroep nou die meeste mee sukkel? Ek dink ons moet miskien vir mekaar sê dat ons onnies 'n baie harder werk doen as wat ons gedink het en dat ons hulle baie meer respekteer as wat ons hulle dalk vroeër gerespekteer het en waardeer. Ek dink dis vir ouers met kinders wat swaar kry, wat skolastiese hindernisse het, is dit baie moeilik. Want
skielik besef hulle, ek kan sien my kind het hier of daar 'n probleem, ek kan sien die konsentrasie en die fokus is dalk nie wat ek wou hê dit moet wees nie, ek kan sien daar's nie vaslegging wat gebeur nie, ek kan sien my kind kan nie die opdraggies uitvoer wat ek gee nie, en om oorweldig te voel, omdat hy nie as ouer, soos 'n onderwyser, toegerus is om te weet wat om volgende te doen nie. My een riglyn sou wees, as jy die middele het, en jy sien, dit is wat besig is om in hierdie fondasiefase te gebeur, kry soos wat dit moontlik is in terme van die fasiliteite wat oopmaak, kry hulp. Want in 'n gewone skooljaar is daar kinders wat met sekere basiese vaardighede sukkel en wat ondersteuning nodig het. Des te meer gaan daar nou kinders wees wat sekere ondersteuning en basiese insette nodig gaan hê. En kom by jou skool uit, kom by terapeute van verskillende dissiplines uit, vra vir hulp en kyk waar jy's net die ouer. Jou werk is om vir hulle lief te wees, vir hulle veiligheid te gee en vir hulle pak te gee as nodig. Nie pak nie, miskien struktuur. Ja, ek hou ook daarvan. My manne, ek noem hulle my troepe, want hulle weet hulle moet inval op 'n stadium. Wil nou net so, voordat ons nog 'n paar wenke van jou afkry, so 'n laaste gedagte, is daar goed wat jy sien by hierdie kleintjies in Grendeltyd, dalk skeefloop of bekommerniswaardige goed? Ek het 'n 4-jarige seentjie en dit lyk vir my asof hy dink dis hemel op aarde, maar ek is ook partykeer blind vir mense eie goeie. Tel julle enigsins goed op wat dalk by hulle begin om 'n bekommerniswaardige ding te wees, emosioneel of so, of hoe gaan dit met hulle oor die algemeen? Ek dink die twee prentjies is die oudjies wat dink hulle het nou in die hemel aangekom, want daar's tyd, hulle kan meer speel, daar's minder struktuur en pappa en mamma is meer teenwoordig. Dis aan die een kant. Aan die ander kant is daar, en dit is reg oor die spektrum, vir kleintjies, vir jou laerskool en hoërskoolkinders, en ek dink as ek en jy met mekaar eerlik wil wees vir ons ook. Dit is asof ons almal sukkel met selfdissipline en gedrewendheid. En as jy na die ou guru Maslow kyk met sy driehoekie, wat sê daar's verskillende behoeftes. Ons almal weet die heel basiese behoefte was in die ou dae 'n huis en warm klere. Ons almal weet dis deesdae wifi. So as die wifi nou uitgesorteer is, dan wil ons graag 'n huis, 'n dak oor ons koppe en 'n stel warm klere hê. En so gaan ons dan op. So as die veiligheid daar is, ek het kos en klere in my maag, dan wil ek begin vriende hê, en as die vriende in plek is, dan kan ek begin leer. En as dit eers in plek is, kan ek begin om hogere ideale te hê vir myself en wat ek wil doen. Nou is ons op die heel babel wifi nou, wat hopelik oral is waar dit moet wees. Op daai heel basiese vlak word ons bedreig. Mamma en pappa weet nie of daar geld gaan wees nie. Skielik is almal, is daar gate wat inval. En nou tuimel hierdie driehoek in, en dit is wanneer ons sukkel met selfmotivering, gedrewendheid, daai tipe van goeders. So miskien het ons maar net so 'n bietjie grace met mekaar hê en sê, ons almal is daar. Wilna, is daar nog spesifieke dinge wat jy veral by die ouers en die kinders in daai vroeë ontwikkelingsarea raak sien, wat jy sou wou gehad het ouers moet van kennis neem, of waaroor jy 'n stukkie raad of twee sou wou gee? Ag, as ek nou 'n wonderlike antwoord het, sal ek jou bel en sê ek het die geheim, ek het die elixir gekry wat ons hier kan gebruik. Maar nee, ek glo, as 'n ouer, as ek en jy vir mekaar kan sê, man, ons het goeie dae en ons het slegte dae. Vandag was beter en môre gaan ek weer, of vandag was slegter en môre gaan ek weer harder probeer. En as ons miskien vir mekaar kan uitspel waarmee ons sukkel, dan is ons op 'n wendpad. Ek het 'n universiteitsstudent wat aan huis leer op die oomblik. En hulle is vernuftig. Ek het sy toestemming gevra wat hierdie kan sê, hoor. Hulle is vernuftig want hulle maak of alles onder beheer is. En tensy universiteit verander dit, kan ek sien alles is nie onder beheer nie.
So einde die laaste het hy my neergesit en gesê, kan hy vir my vertel hoe groot is sy moeilikheid. En toe het hy dit so vir my gelys. En toe hy aan die einde van dit kom, toe sê hy vir my, ek voel nou soveel beter, mamma, ek voel asof ek nou weet waar om in te val. En dis vir my en vir jou dieselfde. So as ouers moet ons baie keer maar net vir ons kinders wys, ons weet ook nie. Ons het nie al die antwoorde nie, maar ons is bereid om te leer. Wilna, vreeslik dankie. En jy het gesê ouers is welkom om jou te kontak indien hulle 'n bietjie raad nodig het of wil gesels en jou praktyk is oop. So ons sal ook aan die einde van hierdie video al jou detail op die video hê wat jy dan waar mense jou in die hande kan kry. Baie dankie vir jou tyd en jou insig en jou liefde. Ek kan sommer uit jou hart uit hoor hoe jy in hierdie mense en hierdie kinders se leefwêreld is. Ek waardeer dit ongelooflik opreg. En ons gaan nog 'n klomp keer met jou gesels soos wat hierdie tyd omvou en ons sien hoe die nuwe normaal gaan lyk. Ons het groot waardering. Baie dankie, sterkte vir jou ook. Baie dankie, geniet die student. Liewe ouers, ons gesels weer binnekort. Sterkte met jou huishouding en ons weet sommer met die Here se teenwoordigheid is daar 'n nuwe begin en 'n nuwe lewe waarna jy kan uitsien. Ons gesels binnekort weer.